Broers en zusters, ek bid julle in naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, maar God se liefde en sy vrede en sy vreugde, maar ook sy wysheid vandag deur die Gees deel wees van jou lewe. Baie welkom by die preek wat handel oor die sesde oog van wysheid, wat die oog is wat op die slaggate in die lewe gerig moet wees. En voordat ons na hierdie oog gaan kyk, gaan ons voor die Here beweeg met lofprysing en aanbidding. En die lied wat ons gaan sing het hierdie woorde in: U is baie meer as net 'n preek. As ek sien hoe U met mense werk met die liefde sonder maat of perk, as ek voel hoe U my lewe versterk, dan weet ek U is meer as bloot maar net 'n Heer wat ver daarboven in die wolke troon. En mag jy dit vandag beleef as ons lees uit hierdie Spreuke boek, een geskenk wat God vir ons gegee het, wat spreek van een wysheid van God, en een God wat die mense ken, het vir jou ken, wat het vir jou en vir my gemaak. As ek in die aand na die sterre kyk, of die geure van die blomme ryk, as ek sien hoe al die berge lyk, is wonderlik vervang. As die winde die bome suis, of as donder weer die krag bewys, as ek in my voel lewe prys, is wonderlik vervang. As ek sien hoe jy met dat ek u deur my hele lewe teenwoordig kan ervaar as my herder. En vir Jesus as die goeie herder, wat na my en my swakhede kyk, ook met 'n sagte oog. Dankie dat ek mag ervaar dat u my nog altyd weglei van die gevare tot eer van die naam. Weglei van die slaggate in my lewe. En Heilige Gees, dankie dat u my oë hiervoor oopmaak en wil oopmaak, en my dan ook die krag gee om te wil wegloop, en my trek en trek tot ek saamloop. Dis 'n ongekende liefde,
wat ik mag ervaren hier op aarde, dat die geduld het met mijn zwakheden. Mag dit vandaag weer so wees, als u mij leer oor die wijze oog, wat ook die slaggate in gedachte en in die oog gehou moet word. Maar meer nog, een oog op u, my herder. Spinnekop, en dis die oog wat op die slaggate focus, een baie, baie belangrike oog wat ons vandag in gedagte moet hou. Nou, ek het die woord slaggate gekies, spreker praat meer van nette, omdat in Suid-Afrika ons die slaggate ken, en weet, as jy nie jou oog uithou vir die slaggate nie, dan kan het nie net jou kar vernietig, het kan ook jou lewe van jou neem. En spreker praat specifiek van drie slaggate wat ons baie mooi in die oog moet hou. Die eerste een is die borgstaande slaggat. Die tweede een is die slechte vriende slaggat. En die derde een is die wellustige verleier slaggat. En ek gaan vandag vir julle mooi lees wat hy oor sê, want die spreekgedigte is baie duidelik hieroor. En ek hoop dit gaan vir jou nuwe insigte bring. Nou spreker self sê, 'n voël wat en net sien wat vir hom gespan is, vlieg nie daarteen vast nie. So, een voorbeeld en net sien wat daarvoor gespan is, vlieg nie daarteen vast nie. En dis waar ons die spreekgedigter die boek vir ons gegee het, is om ons die nette ook te wys. Daarom sit een van die belangrike oor, en dit gaan dan vandag in hierdie preek oor die kennis van die slaggate, maar ook die vaardighede om die slaggate te vermy. Nou, ek wil hierdie twee goed soveel verduidelik, net om het eenvoudig te maak. Kennis is die gevare wat daar kan wees. En vaardighede is om dit te vermy. Nou, ons was in die wildtuin op die stadium, die kinders was nog klein gewees, en jy weet, bobbejane is ons nou baie cute diertjies eintlik, en ons stoppad tussen hulle, en daar is 'n groot trop bobbejane, en ons sien die bobbejane met die deure van die kar ook maak, want hulle weet, daar is kos binne, en die kinders draai die venster af, en ek sê vir hulle, moet nie die vensters afdaan, die bobbejane kan inklim. En my venster by my is ook, maar ek sit daar, en so ander sit op my skoot, en die volgende om ek toe terugkijk, dis sit daar een groot wyfie bobbejaan op my rat heeft koop, by my ingeklim sonder dat ek dit weet. Dit was een groot calamity gewees. Susan begin, die kinders kree, Susan gryp die boek wat sy wil hap, maar die bobbejaan soek toe kos, sy is baie rustig en sy kyk rond, maar jy weet, hulle het net sy geslagtanne, sy sit hier by my en op die einde kinders kree, dit is een gedoente, die mense om ons is een beroering en daar wil nog een bobbejaan die deur oopmaak en ek besluit om te ry en die kinders kom sit voor by ons, ons sit voor in die kar, die bobbejaan sit achter, daar is jou rug handleninkie en daar sit die bobbejaan die ry, ons weet ons wat om te maak nie. Mense gooi vrugte uit en dink jy met nou iets gebeur, wat kan jy nou maak? En ry ons. Op die einde, toe ons nou 2 kilometer verder weg is, toe maak ek die deur oop en die bobbejaan klim uit, en sy het gesien, daar is eindelijk niks nie, soek maar kos. Ons het lucht daarvan afgekom. Nou kom ek by 'n kamp,
en ons, ek sien een wildbewaarder wat ek ken van vorige besoek en ek vraag vir hom, hoe kry mense Bobby Jan uit die kar uit wat by jou inklim? En hy sê vir my, mens moet nooit dat die Bobby Jan in jou kar klim. Ek sê nie, ek weet het, ek verstaan het ook, maar weet het nou gebeur, maar weet hoe kry jy hom uit? Hy sê nie, al wat hy vir wil sê, mens moet nooit dat die Bobby Jan uit jou kar klim. Ek sê nie, ek weet het man, maar ek wil, kan mens op die kops, op die dak slaan, geraas maak, kan jy vrugte uitgooi, wat kan jy doen? Hy sê nie, mens moet nooit, ooit, dat die Bobby Jan by jou in die kar klim nie, dat is het. En dis half die boodskap wat Spreuke vir ons wil gee oor hierdie drie slag gehad. Ek moet nie eintlik dat die Bobby Jan in jou kar klim. Hulle is cute goedkies, hulle lyk oulik as hulle klein is. Maar my maat, as hulle groot word en dan klim in die kar, en dan skos, hulle ruk alles uit die kar uit mekaar, hulle bemest die kar, dit is een groot toestand uit die kar, om die reuke en goed uit die kar te kom, moet nie dat het ooit met jou gebeur nie. En dit is eintlik die wyse raad om van die begin af te gee, maar ons weet, dat ons kan nie slag gehad en net eenvoudig verby nie. En die vraag is toch, hoe doen mens dit? En dis die tweede les, ons wat bergfietsry leer, dat as daar twee bome is en met tussen die twee deur ry, moet jy bewus wees van hulle, maar moet nie vir hulle kyk nie. Jy ry waar jy kyk. Jy moet kyk waar loop die pad deur en fokus daar en dan ga jy tussen hulle deur. Ongelooflik belangrik. En dis die tweede les wat ons hier leer. Jy moet weet van die slaggate. Jy moet bewus wees daarvan. Maar moet nie heel die daarop fokus nie, dan consume jy dit. En ons sal later sien hoe hy verduidelik dit gebeur. Nou is die groot gevaar eintlik, as ons oor die goed praat, is dat ons kan sê, dit gaan nooit met my gebeur nie. Kyk, ontkundigheid is een groot gevaar in die wereld en dit moet jy nie hiervan vang nie. En kan ek net vir jou sê. En ek wil, ek is nie trots om by ons twee te vertel nie, want dit is eintlik nie een wijze ding wat ek gedoen het om my venster oop te hê. Maar dit gebeur met mense. En weet jy wat, met ons meester Jesus, het dit baie gebeur dat hy in versoeking gekom het. Dit, die slaggaat op die lewe is daar. Ons lees in Matteus 4, net voor hy met sy bediening begin het, was hy 40 dae in die woestyn om God te fokus. En toe het Satan om toe gekom. En dan staan daar Satan het vir hom gesê, as jy is ons die seun van God, sê vir die brode hulle moet, of klip hulle moet brode word. En daarmee, jy weet, as Jesus nou begin luister, gaan hy sy raad gee, want wat sê hy vir hom? Hy sien die net wat gespan is, hy sien die slaggat. Hy sê vir hom, luister man, daar staan geskryf, en dis die vaardigheid wat jy openbaar met die woord, jy sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitkom, en dan haal hy Deuteronomium 8 vers 3 aan, hy ken die woord, dit is die vaardigheid wat hy gebruik om die gat uit te kom. Dan sy goeie disipel Petrus, wat later die leie in die kerk sy word, is by as hy in Matteus 16 vir die gesinshoofde en die fariseërs sê, luister, ek gaan sterf so dat ek kan opstaan. Dat hy iets niet kan gebeur. Dan vat Petrus om een kant toe en hy berus kom en hy sê vir hom, meester, kom ek sê vir jou, jy kan nie goed sê nie, die mense gaan loop en mag God het behoed. Hy sê, dit sal beslis nie met jou gebeur nie, dis die groot disipel van hom wat hom sê. En dan sê Jesus vir hom, luister, gaan weg agter my Satan. Hy sê, jy is my struikelblok, omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van die mense. Hy berus kom, gaan weg Satan, baie keer met ons te doen. En dan sien ons, dat Jesus nog een keer versoek word voordat hy aan die kruis af. En die keer is het sy eie begeertes wat hom eindelijk wegdryf, nie Satan nie, maar hy self. En hy is as mens sien nie eindelijk kans vir wat hy moet gebeur nie. En wat dan gebeur, is hy voel, daar moet een ander manier wees om die redding te praat. Dan gaan hy Getsemane toe, maar die vaardigheid wat hy gebruik, hy praat met die vader daarover. Hy bid, hy sê, as het u wil is, laat hy die beker by my voorbij gaan. Hy sê, moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos u wil. Nie soos ek wil nie, soos u wil. Hy bid. Hy sê, en so gaan het, oor die kennis van die slaggate en die vaardighede om dit te verwy. Nou goed, kom ons gaan, dan spreek ek. Die eerste slaggat is borg staan. Nou, hierdie slaggat is in 'n sekere sin dalk die belangrikste slaggat wat hy wil uitwys, want hy praat 4 keer hieroor. Nou, borg staan is in Engels to stand surety vir iemand. Dit beteken dat jy
En dan zie je dus een pas dan voor iemand zijn toekomstige schuld. Dit is dus om een check voor iemand te geven met je hand tegen en onder hij kan eenvoudig die bedrag inskryf wat hij wil. Nou, Spreuke praat 4 keer hierover. Hij gaan het veel lezen en hij is baie duidelijk hoe gevaarlijk die slag gehad is. Hij sê, dit gaan slecht met die mens wat voor iemand borg staan en die man wat weier om borg te staan, hij sê, hij is veilig. Hij sê, dit is een mens zonder inzicht wat borg staan, wat instaan voor die skuld van zijn naaste. Hij sê, als een vreemde voor iemand borg staan, vat sy kleren van hem af en houd het als een pand. Want kijk, dit is die onwijste ding om te kan doen en mensen kan het niet zomaar doen. Nie. Want wat hy dit wil sê, enige iets wat jij in my skuld wat jy aangaan, doen jy in die naam van iemand anders en jy is eindelijk verantwoordelik daarvoor. En ek onthou, as een klein seentjie, dat baie boere het op daai stadium by my pa gekom en gehuil oor hierdie. My pa was hulle dominee en gebieg daarvoor en raad gevra, want hulle die banke wou nie vir hulle seun skuld gee om plase te koop nie, en had hulle borg gestaan. Jy gaan bank toe, jy teken namens jou seun vir al die geld wat hy gaan leen. En wat gebeur dan? As hy dit verloor, dan kom vat hulle ook al jou goed, en dan is daar niks nie. Hierdie is een baie hartse saak. En daarom sê die spreker dat as jy vir iemand anders borg gestaan het, my seun, as jy jou verbind het om in te staan vir iemand anders, het jy verstrik geraak die jou eie woorde, jou eie verbintenis. Hy sê, dis hoe jy moet uitkom, hy sê, gaan red jouself so om uit hierdie eense macht te kom. Hy sê, gaan soatom, gaan pleiten, moet nie gaan slaap nie, bly wakker. Hy sê, red jouself uit sy macht soos een wildspok uit die strik, soos een voeltjie uit die net van een voelvanger. Hy sê, moet nie dat die bobbejaan in jou kar klim nie. En as hy ingeklim, moet jy alles doen om hom daar uit te kry. Dan gebruik jy die twee verskriklike beelde. Ons weet, een koeroe is een dier wat 2 meter kan spring, maar as hy in een strik vastspring, vrek hy daar. Hy gaan dood, hy kan nie daar uitkom. Hy sê, so is hy die daar. Hy strik vir jou vast. Hy, een voeltjie wat in een net vast, jy het al gesien, hoe meer hy spartel, hoe meer hy sit vast en hy gaan dood. Hy sê, so is het ding om borg te staan vir iemand anders. Eindelijk wil die Bijbel sê, met jou goedhartige oog, kan jy eerder iemand sy skuld afskryf, of sy skuld betaal wat hy het. In die verlede, jy weet, is daar 1 miljoen rand of dirham betaal het, is jy al. Maar moet nie vir hom sê, jy kan enige skuld maak, voor hom toe, op my naam nie. Daar is een voorbeeld in die Bijbel daarvan, dat Petrus was in die tronk gewees, vir sy geloof, en toe het Onesimus, wat eindelijk een slaaf was, van Filemon by hom aangekom en het gevlug en hy het ook skade en skuld by hom gemaak. En dan het hy tot bekering gekom en dan stuur Paulus vir Onesimus terug aan Filemon toe, maar hy stuur brief saam, want ons sê die brief in die Bijbel, sal ek net een briefie, en in die 17e vers van Filemon staan daar geskrywe, dis, as my deelgenoot in die geloof, skryf hy vir Filemon, ontvang hom soos jy my sou ontvang. En as hy enige skade aangedoen het of iets skuld, sit dit op my rekening. Nie wat hy nog gaan doen nie, dit wat hy gedoen het. So jy kan iemand sy skuld afskryf. Moet een mens vir iemand geld leen, is een slim man, wijse man wat hy geken het, Lambert het dit gesê, as iemand vir jou wil geld leen, gee dit eerder vir hom of haar as jy kan. Gee dit. Sê, hier is jou geld. Hy sê, maar moet dit nie eindelijk leen nie. Want hy sê, dit bederf eigenlijk net vriendskap. En as jy net eenvoudig daar, dink, dan is dit so. Hy sê, as die vriendskap die moeite werd was, sal die een dit vir jou terugbetaal. Maar een ding sê, hy moet nooit ooit vir iemand borg staan. En moet dit nie doen. Jy sal baie smart, hy het die woorde duidelik gehoor, en soos op die ou kansel gestaan het, so spreek die Here, so het hy gepraat met jou. Dit is die eerste slag. Die tweede slag had, een slechte vrienden. Nou, slechte vrienden is die eerste slag wat waarvan hy praat. Ons lees eigenlijk al in die heel eerste hoofdstuk, net na hy gesê waar ons spreker gaan dan praat hy oor die slechte vrienden. Hy sê, slechte vrienden verlei jou om slechte dinge te doen soos om iemand voor te lê en te vermoor. En kyk die slechte vrienden, nie net die slechte vriend nie. Hy sê, mense te laat verdwijn of gesonde mense dood te maak, sê hy. Hy sê, hulle kom
en sê, kom ons roof die huise en maak ons eie huise vol met die goed. Ons deel die byt. Kan jy hoor wat sy taal wat hy gebruik het? Al dit is van bendelede, boewe, skurke. Hy sê, moenie met hulle saamgaan nie. Hy sê, hierdie rowery kos hulle lewe. Hy sê, kwaadstokers maak moeilikheid waar hulle gaan en hulle einde kom skielik. Hy stort in een en daar is nie herstel. Nou, almal van ons op school, of waar ons groot word, of waar ons bly, moet kies wat sy vriende hier maak. En spreek of jy sê, jy moet met hierdie goddelike oog ook na vriende kyk. Ek wil, wat hy skryf van hierdie mense, is hulle breek die 8ste gebod van nie steel, die 6ste gebod van doodslaan. Hulle lieg en bedrieg so, dan weet jy, ons jy hoort nie wel nie. Waartoe lei dit? Dit lei op die eind na die dood. En dis een les wat ons vir ons kinders moet leer, en dis eindelijk ons nou waarmee hy bezig is. Die ding wat ons moet verstaan, die kragte wat hier werk, is die ding van groepstuk. Die groepstuk is nie net vir kinders en vir groot mense. Die groepstuk is die dingetjie, dat daar blauw visies is en een rooi visie, en jy is alleen, en jy voel uit, en hulle druk jy om soos op hulle te wees, want die groep, sy identiteit word op twee maniere bepaal, of die leier, of dier allemaal saam het besluit, dis die identiteit wat die groep het. En ons sien al die fliks en stories, wat die jongkinders gaan, as jy by school ontkom, het jy altyd die groep. En hulle het verskillende, eenvoudige identiteite. Nou, eendag vertel een schoolhoof vir my, daar ontstaan het, toen het een seun gerook, dan kom die pa na hom toe, en hy sê, hoekom gebeur het? Hy sê, nee man, dis groepstryk man. Jy moet verstaan, die kinders rook man, ons moet hulle daar, die kry die pa sê, man, die groepse ding is om allemaal ons. Hy sê nie, dit is nie net nonsens nie. Hy sê, kom ek verduidelik vir jou, wat is een bakkie rij? Hy sê nie, ek rij Toyota double cab wit bakkie. Hy sê, jou bierman Piet? Nee, sê, hy rij ook een Toyota double cab wit bakkie. Hy sê, ja, aan die andere kant, nee ook. Hy sê, van dit is groepstryk. Goed of sleg, groepstryk is altyd daar. Maar van slegte groepstryk, sê hy, moet jy wegbly en moet nie saamgaan. En wat ons moet besef, en dis wat hy ook vir die Paul gesê het, groepstryk is altyd daar. Daar sal altyd groepstryk wees. Dit sal nooit weggaan. Ook nie as jy ouder word. Jy moet eenvoudig leer dat jy jou uniekheid moet bly behou. En vir jouself sê, ek hoef nie deel van die groep te wees. Ek hoef nie soos allemaal te wees. En wat jy eerder kan doen, is maak dan jou eie groep van die visse. Hierdie is die rooiste het vis, as ek om so noem, denk ek, en die blauwste het visse. Kom dan by mekaar met hulle wat soos jy is. Maar as jy toegee aan groepstuk, vooral slechte groepstuk, dan leid het na moeilikheid toe. Dit is die tweede slaggat. Die derde slaggat is die realistige verleier. Nou, hierdie slaggat, sê hy, is eintlik die gevaarlikste slaggat wat daar is. Sê Spreuke. Nou, wat is die een wat jou lei uit die huwelik uit spesifiek? Nou wil ek net sê, hy praat heel dit van die verleide vrou, en ons weet, is die Midde-Ooste, so die vrouens was eindelijk maar altyd die wat mans kon verleid, maar ons weet vandag, dat hierdie ding na alle kante toe werk. So ek wil vandag sê, hierdie verleier kan manlik of vrouwelik wees. Nou skryf hy ongelooflik breedvoerig oor. Hy sê, iemand wat oorspel pleeg, vernietig sy lewe. Hy sê, dis erger as steel. As jy steel, kan jy dit teruggee, selfs 7-voudig. Maar hy sê, as jy oorspel pleeg, vernietig jy jou naam, en jou skande kan nooit weer uitgewis word. As ons president Clinton, Bill Clinton onthou, dan onthou ek hom daarvoor dat hy een baie goeie orator was. Hy kon baie goed praat, hy die vuis uit blink brein gehad, van jongs af was het belovend gewees. Maar dis die ene wat van hom onthou, die ander ding wat jy onthou van hom, is Monica Lewinsky. Want hulle was van 1995 tot 1997 in een verhouding betrokke. En hy weet, hy was daar was een verhoor daar oor gewees, een lang story. En hy het aan die einde van sy, hy leef nog steeds, maar een onderhoud gehad, onlangs wat hy gesê het, dis die ene ding wat hy spuit is uitgedoen. Maar dit het eindelijk een skade weer oor sy hele presidentskap gegooi. En sy, die probleem is, het het vir Monica Lewinsky een titel om haar nek gehang, dat sy eindelijk die verhouding het omgehaal. Sy is bekend, beroemd eindelijk daar. Ek het heilige onderhoud gesien, as hy gesê het, sy moes geleer het om te sê, sy is meer as dit wat gebeur het.
Maar dit blijft bij haar. Want het is een slag gehad waar hulle in getrap het. Weet, en mense wat nou kyk, kan nie eindelijk nou kyk sonder nou te dink nie, al weet hulle dat sy daar oorgekom het. En dis die probleem hiermee. Wat hy sê, jy kan geld teruggee, maar jou naam kan jy moeilik in ere herstel. Daarom sê hy, my onderrug sal jou beskerm teen hierdie slechte vrou of man, wat jou met sy gladde tong wil verlei. Hy sê, moet nie dat haar skoonheid jou begeerte wek nie. Moet nie dat sy jou oog vang met haar oor nie. Hy sê, kan jy ooit een koel vuur inhak met die vou van jou kleren sonder dat jou kleren aan die brand gaan raak? Hy sê, kan jy ooit op koele loop sonder dat jou voete sal brand? Hy sê, net so min kan jy by ander man se vrou slaap sonder om gestraf te word. Hy sê, haar tong is gladder as olie, maar na die tyd is alles so bitter soos wilde aas. En sy hou jou weg van die pad van die lewe af. En dan in Spreuke 7 eindig een hele verhaal wat hy vertel van hoe een verleidelike vrou staan op die straat en die man innooi na haar bed toe. Hy sê, dit eindig in haar huis is jou pad naar die doderheid toe. En by haar is jou pad naar jou dood toe. En dit is nie altyd fysische dood en doderheid nie, dit is ook geestelik. Ons weet dat die skade wat het doen aan huise, ek weet een vrou het een aan gebied goeie verhouding waar sy was, en sy het al man verloor, haar kinders, haar waardigheid, alles verloor. Net toe had sy toegegeet aan een timmerman met een karavaan daar by die dam gehad het, en in haar huis gewerk het. Die tweede ding het gebeur, die skade kom ook in jouself. Jy het een skaamte voor God, jy het een gevoel dat jy misluk het in jouself. Jy weet, dit lyk makkelijk in die begin, maar later word het baie moeilik, en dis waarvan hy praat hier. Dis die hartseer daarvan. En dan vertel hy een gelykenis van die put, wat so prachtig is, in Spreuke 5. Hy sê, jy het toch self een vrou, jy het toch self een put met water. Hy sê, drink uit die strome van jou eie fontein. En as hy hierdie goed nou vertel, dan klink het, jy, dit is so waar. Hy sê, moet nie jou fonteine dan ook die wereld vol loop, jou strome ooral jyn vloei nie, hy sê, hulle is toch joune, en jy sal het nie met ander wil deel nie. Jy wil toch nie allemaal met by jou vrou kom slaap nie, hy sê, besing die lof van jou eie fontein. Want sien, jy wil nou by ander fonteine gaan slaap, hy sê, verheug jou oor jou eie vrou, so vol liefde, so mooi, soos een takbok, soos een ribbok, een klinkbok, en soos hooglik. Hy sê, geniet voluit haar liefkoosend, laat het jou deurentyd bedwelm. Waarom sal jy jou laat bedwelm dier een ander vrou vraai met haar? Een mense lewe lee oop voor die Heere en hy sien alles, sê die Spreuke digter dan. Hy sê die oortredinge van die goddelose haal hom in. Die sonde draai hom vas. Hy sterf dier die gebrek aan selfbeheersing. Hy sien, hier is nou die sleutel wat die mens moet weet, selfbeheersing. Daar is een fliek, The Matrix, wat een interessante fliek is, hoe ander dimensies. Maar die interessante ding is, hulle gebruik slow motion, waar as jy koels aankom, kan jy dit sien aankom. En jy kan, jy weet het, dats, of jy kan wegkoes van die koels. En in een sekere sin, is dit met al drie hierdie versoeking so. En jy weet het eintlik. Borgstaan is die ding wat net op jy kom, jy word gevlei daardeur, iemand kom vraag jou, en dan gaan teken jy. Die selfde ook met die groep, hulle trek jou staar, maar seker in, begin hier leens vertel vir jou ouwers, jy is nie daar nie, en so draai jy jouself vast, en die selfde met die verhouding, jy is nie plotland in die verhouding nie, vir al lang verhouding, jy gaan stadig daar, so jy dit kan gekeer word, en dan spreek het dig terecht, as jy self bees en toepas, kan jy dit stop, ons weet het, as jy slag wat sy aankom, het jy moet sy kees wat op te doen, meeste van hulle, en Jakobus beskryf die proces eindelijk net so, want hy sê, maar nie altyd sê die Heere het my beproef, hy sê die Heere beproef niemand nie, hy sê dit werk so, eers sy eie begeertes wat hom aanlok. Daarna, as die begeertes hom aanlok, word het bevrug, gedachte, hier kan iets van gebeur, en dan bring hy die sonde voort. En jy sal weet, met al die goed is dit so. En as die sonde ryp geword het, loop het uit op die dood. Daar is altyd een vrug, daar is een nadraai, bitter, soos als, sê die Spreuke digter. En nou die raad, wat Jesus gee, kry ons in onze Vader, hy sê, bid, dat God jou so sal lei,
dat jy uit die versoeking sal kom en dat jy verlos sal word van die bose. Vra die higher power, soos die AA mense vir God nou. Vra hom om jou te help. En in eindelijk staan daar in Matteus 6 vers 13, lei ons dat ons nie in die versoeking kom. Lei ons weg van die versoeking, maar verlos ons van die bose. Dat ongelukkig die ouwens wat hierdie woorde van Jesus wat in of in Aramees of in Hebreeus gesê het, in Grieks vertaal het, het die dubbele nie wegvertaal. So nou staan daar nou, laat ons nie in die versoeking kom nie, en eindelijk staan daar, lei ons so dat ons nie in die versoeking kom. Lei ons weg van die versoeking en verlos ons van die bose. Dis eindelijk wat daar staan, en dit is die gebed wat ons moet bid. Behalwe wat jy wil sê, Satan gaan weg achter my, moet jy die gebed bid. En partijke voel die mens jy so verstrik, en hy sê Paulus vir ons, in sy Efesiërs 1 en 3 briewe, sal twee gebede, dat die Heilige Gees sal jou krag gee, dat jy goed kan doen, baie meer as jy bid of dank, as menslik. Hy sê, dis die selfde krag, waarmee Jesus uit die doodheid opgewek is, is tot jou beskikking. En sê net as een gelovige daaraan dink, dat God daai krag vir jou gegee het, om enige versoeking te kan weerstaan, dan weet jy, voor jou siel, jy kan al die versoekings weerstaan. Groepsdruk, verleiding van mans of vrouwens, en ook borgstaan. Maar nou is die van jou, van ons wat foute gemaakt het. Ons hoor die van, ons was swak gewees. Wat maak ons? En die wonderlijke ding is, altyd die verhaal van die vrou in Johannes 8, wat na Jesus toegebring, wat op jitterdaad betrap is. Alles wat hier gesê word, het met haar gebeur. Sy het een man verlei, en daar het het klaar doodgegooi. En dan weet ons Jesus, en ek het al hier oor gepraat, sê die een wat die eerste klip het om te gooi, laat hom gooi. En hier is niemand van ons, nie in die gemeente of in die land wat nie foute het. Maar dan sê Jesus van wat geen foute het, ek gooi jou ook nie met klip. Gaan heen en doen het nie weer. Wat ek ook eindelijk vir wil sê, is wat jy nie weet nie, is ek gaan een van die dag, soos oor 2 maande, sterf ek eindelijk vir die sondes van jou. En voor God was ek dit weg. En voor mense was ek dit weg. Maar jy moet self ook geloof. En dan moet jy op 'n ander pad gaan. En onthou die woorde wat geskryf is in 1 Johannes 1 vers 8 en 9, God is getrou en regverdig. As ons ons sondes bely, vergewe hy onsself. Maar ons, sê hy dan, moet uit die lig uit lewe. Ons wat in God is, moet uit die liefde lewe. En ons moet eintlik God vergestaal. En dit is eintlik hoe ons het nie bedoel. Natuurlik is die versoekings altyd daar. Vooral die versoeking van die verleiers om daartoe toe te gaan. En ek moet vir julle sê, die statistiek sê, dat 80% van mense doen het iewers in hulle lewe. En die hartseer wat daarmee saamgaan en die stikkindheid en die getuienis wat verlore gaan, dit is eintlik die swaarheid. Maar moet nie 'n fout maak, die mens kan het regdoen. En dan kan die mens soos David ook sê, in Psalm 23 vers 3, die Heer het my gelei op die regte paai tot eer van sy naam, en soos hy sê, hy het my eintlik laat lei. En ons weet, nou sê hy vir my sê, hoe kan jy David aanhaal? David het moord gepleeg. Hy het een verhouding gehad met die vrou, hy het buiten echt het gepleeg met Batseba. David het gesê, het is jammer daarover, Psalm 51, met die hart, en God het hom vergewe, want David wou altyd die regte ding doen, hy is baie lief vir God gewees, en David sy seun wat koning geword het, was die kind gewees, wat hy by die tweede kind, eerste een is dood, wat hy by Batseba gehad het. Daar is tweede kansen, vat jou tweede kans, as jy hom kry, en as jy nie op hierdie pad hoef te gaan, moet dit nie doen nie. En dan kan jy eendag in jou leven ook sê, die Heere het my gelei op die regte paai, tot eer van sy naam.
Daar blijft nog één preek in die reeks oor en ik hoop je dat het geniet en dat het iets is wat altijd bij je zal blijven en dat je een wijze wezen zal wees en die volleven en die oorleving hiervan vir jaren nog zal beleven. Volgende week kijken we naar die waarheid oog en die matige oog van wijsheid. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die liefde van God, die aanvaarding en die vergifnis en die genade van Christus en die kracht van die Heilige Gees sal elke dag by jou wees. Amen. Kijk, ik is rondom.